Welkom by Op die Man Af, Pitkos, Op die Man Af. Jy moet asseblief ook, as jy sou wou, na die YouTube kanaal toe gaan, Pitkos Op die Man Af, en subscribe by my asseblief, ek sal dit baie waardeer. En vanmorgen gaan ons 'n bietjie verder oor leierskap. Weer eens, 'n paar eienskappe van werklike leierskap, kenmerke. Mens moet fiks en gesond wees, as jy 'n leier wil wees. Jy moet met ander woorde 'n positiewe energie hê wat jy uitstraal as 'n positiewe mens. Jy moet stamina hê. Jy moet vitaliteit hê, jy moet gesond wees as jy kan. Jy moet ook 'n intelligente oordeel kan vel. Jy moet 'n goeie oordeelsvermoë hê in wat reg is en wat verkeerd is. En daarom werk 'n leier altyd saam in 'n span. 'n Leier wat in 'n span saamwerk, het baie meer insette van verskillende mense, om uiteindelik die regte besluit te maak. 'n Leier wat alleen wil lei, is 'n diktator. Raak amper 'n fasist. Met ander woorde, wat jy sê is wet en orde. En dan verloor jy mense langs die pad. Jy moet 'n gewilligheid hê, om verantwoordelikheid te aanvaar. As dinge reg gaan, en mense sê vir jou, wonderlik, dis reg, dan sê jy dankie. Maar jy moet ook bereid wees as dinge verkeerd loop, en mense vir jou sê, hoor jy so, nou trap jy verkeerd. Dan moet jy stil word, en jy moet luister, en hoor wat mense vir jou sê, hoekom, so dat jy jou rigting kan aanpas, so dat jy kan weet waarin jy nou moet gaan, of dan verder moet gaan. Maar as jy nie luister nie, as jy nie kan aanpas en verander nie, is jy nie 'n leier nie, dan kom daar kort met jou. Jy moet bevoegdheid hê. Jy moet bevoeg wees om te doen wat hulle jou voor gekies het. Maar daarom ook sal mense jou mos nou nie kies, of jy nou die voorsitter is van wat ook al, of die voorsitter is van wat ook al, of het nou van die skaapvereniging, van die beestvereniging, of van die merinovereniging, of van wat ook al, van die pannekoektafel, by die bazaar, by die skool en die sportgeleenthede, buitemuurse aktiwiteite. As jy gekies word, kies mense jou gewoonlik, omdat hulle weet, jy die vermoë om te doen. Anders is die spul nie lekker rondom jou nie. Jy moet 'n bevoegdheid hê, maar leef ook daai bevoegdheid uit. Begrip vir die volgende, se sterkpunte en behoeftes. Jy moet begrip hê vir ander mense, wat ook sterk leiers is, wat dikwels saam met jou in die span is. Jy moet nie bang raak, en half kinderagtig en benoud raak, as jy weet daar is iemand wat dalk beter is as jy nie, dan voel jy bedreig, dan lei jy in 'n lae selfbeeld. Nee, vat jou verantwoordelikheid, en laat mense verstaan en sien jou saghartigheid en jou goedhartigheid, maar ook jou integriteitsbeginsel, dat jy die vermoë het en die kapasiteit om gesag uit te oefen. En daarom hoef jy nie 'n diktator te wees nie. Net in jou gedissiplineerde optrede, die manier hoe dat jy praat, jou hele lewenshouding, straal uit van leierskap. Moenie bedreigd voel nie. Jy moet ook 'n behoefte hê om te presteer. 'N Leier wat nie wil presteer en sukses wil behaal nie, is dood met geboorte. Dit werk net nie. Haal hom of haar so gauw as moontlik uit die systeem het, belê 'n nuwe vergadering en stem hulle uit. Jy kry mos mense wat afgetree is in aftreeorde. O, dan was hulle hierdie wonderlike ingenieurs, of hulle was bankbestuurders, of hulle was skoolhoofde, of hulle was dominees, en hulle was dit en hulle was dat. En dan gaan bly hulle nie aftreeoord, en op 'n manier word hulle gekies as die voorsitter van die aftreeoord. Dis angswekkend. Jy wil nie weet nie. Die van die wat al daar is, vra my. Dit is 'n angswekkende besigheid, hoe baie van daardie mense nou vir die eerste keer hoofprefek geraak het op 75 of op 65. Sy hele lewe of hulle hele lewe het hulle nêrens gekom, behalwe prefekte wat hulle nou is in die aftreeoord as voorsitter. Jong, en hulle rule en hulle regulate en die hel is letterlik los. Jy kry elke 2 weke 'n geregistreerde brief deur die pos. Wat jy moet poskantoor toe ry en hom gaan haal om vir jou te sê, maar jou trappie is nou gekraak, jy moet dit reg maak. Ooh, is dit nie verskriklik nie? Wat 'n pyn.
Later kon ik het niet meer vatten en binnen een week het ek self deurgery en ek het besluit, ek praat met al die mense, dat hierdie persoon so gauw as moontlik uitgestem kan word, want hy is 'n pyn op 'n plek waar hy nie 'n pyn wil hê nie. En die volgende aand is daar 'n wonderlike mens ingestem en daar kan almal weer asemhaal. Hierdie hoofprefekte, ag, sies tog, wat 'n patetiesheid, nee. Jy moet juist een leier of een voorzitter wees van die plek, omdat jy kapasiteit het om mense te kan hanteer. Dat jy regte oordeelsvermoë het. Dat jy nie gesag wil uitoefen oor mense, om hulle op hulle plek te wil sit nie. Jy kry mos sulke mense, hulle het sulke vingertjies wat hulle vir jou wys. Pas op, daai vingertjie kan daar vir jou moeilikheid veroorsaak. Jy moet die vermoë hê om mense te motiveer, in plaas van gedurig te kritiseer en fout te vind. En briefies te stuur, met geregistreerde pos. Die poswese is in elk geval pathetic. Jy moet die moed hê van jou oortuiging. Jy moet die vermoë hê om vertroue te wen by mense, as jy 'n leier wil wees. En ook te behou. Kyk maar hoe lyk die politieke partye. In die begin, hulle beloof jou die land Kanaan, maar jy moet 40 jaar deur die woestyn trek om daar uit te kom. En deur die tyd gaan 3/4 van die mense dood, want hulle het nie kos nie. Want die leier leef net vir homself. Jy moet self vertrou hê as jy 'n goeie leier wil wees. Jy moet vertrou dat jy self in staat is, en weet jy wat, as jy nie al dink mense, jy's 'n oulike leier, en jy dink, moet nooit in 'n leierskapsposisie of 'n voorsitterskapsposisie ingaan, as gevolg van status nie. Dit bring jou nêrens nie, net 'n verskriklike klomp frustrasie, spanning en stres. Wees oordentlik, wees volwasse, ken jouself, en ek sê, ek sien nie kans hiervoor nie, baie dankie, jy hoef nie 'n verskoning te gee nie, jou ja is ja, en jou nee is nee, dis mense met integriteit, sodra jy begin verskoning gee, hoekom dat jy nie dit en dit en dit en dit kan doen nie, dan sta een foutkie met jou, dan glo jy jouself nie, hoe denk jy mense gaan jou glo, sê ja, en dan doen jy ja, sê nee, en dan doen jy nee, dis net soos met ons kinders, ek wil die hele reeks maak so oor 'n paar weke, maar met video's en alles, baie mooi ingesluit, bietjie Engels gaan dit wees, maar ek is bekommerd oor ons tieners, ons jong mense, en dis die mense wat een van die dae groot mense is, daar is so min dissipline, ja, dis altyd nie almal nie, maar die grotere deel, maak en doen en sê net wat hulle wil, want ons het nou so blasei geraak, niemand mag my iets sê nie, kyk hoe gaan dit in die kerke, enige ou word nou een dominee, of een pastoor, hy doen 3 push-ups, lees Psalm 23, en miskien Psalm 121, en dan is hy nou een pastoor, en dan melk hulle die mense, en dan preek hulle, en dan stamp hulle in jou, en dan val jy om, en dan is dit nou die Heilige Gees, wat een aardige besigheid, wanneer jy na 'n dokter toe gaan, net een specialist, is daar nie eens meer net een specialist, jy kry een ou wat jou jip opereer, hy doen net jippe, dan kry jy een ou wat net knieën doen, en dan kry jy een ou wat net voetbeentjies reg maak, daar is soveel specialiste net in een ortopediese gebied, maar as dit kom by die godsdienst, en dit kom by die Here, oor godsdienst wil ek nie baie praat nie, maar as dit kom by die kerk, dan gaan ons na enige appie toe. Mense wat 6 en 7 jaar gestudeer het, sê nie dat ons alles weet nie, maar ons het geleer, ons verstaan die manier hoe dat jy die Bybel uitlei, want elke ketter het sy letter, sê hulle. Paulus sê, julle moes al op poetoepap en chops gewees het, maar julle is nog al die tyd op melkos, op perut, en elke sondag vryf die dominee die winde uit, en dan burp julle, en maandag gaar julle wind weer op deur die week. Een gebrek aan leierskap. Mense hardloop allerhande agtergoedjies aan, want hulle het self nie goeie integriteit nie. Hulle sit jare in die kerk, en wat sê hulle vir jou? Ons kry niks in die kerk nie. Want jy het die verkeerde houding, jy het die verkeerde verwagting, jy het die verkeerde lewensritme, jy het absoluut nie die regte insig oor waaroor dit gaan nie. Want niemand mag oor iets sê nie, want oor die politiek en die godsdienst mag niemand iets sê nie. Dit is eintlik hysteries. Ons het 'n gebrek aan leierskap. Die vermoë om jouself te handhaaf is 'n baie belangrike ding. Almal wil nou vir die predikante sê, en die pastore wat werklik gestudeer het,
wil hulle kom sê, jy nog het Jan Rappen sy maatstapje in, en hy gee vir jou sy mind. Absoluut tekort aan gesag, aan discipline, aan integriteit. Mense wat weer op jou plek, gewone mense wat nie gestudeer het nie, ek sê nie as jy nie gestudeer het, is jy nie net 'n persoon wat 'n goeie integriteit het nie, maar mense wat by die skool opdaag, en instap in die skoolhof op sy plek te wil probeer sit, onderwysers al hulle daag gee, want hulle ou bloeitjies het niks verkeerd gedoen nie. Hulle is so wonderlik. Kan bly wees, ek is die onderwyser en sou my lankal toegesluit het. Ons moet bid vir ons onderwysers. Ons moet bid vir hierdie mense, want hulle vat die opvoeding van ons ouers, want daar in die huis is daar nie leierskap nie. Paas doen nie hulle plig nie, maas doen nie hulle plig nie. En dan hark op julle skool toe, en julle trap die arme onderwysers uit van deze. Kyk hoe gaan dit in ons skole. Weer eens een gebrek aan leierskap en discipline, want daar is soveel wette en reëls en regulasies, dat jy aan die arme bloedjies nie niks mag sê. Jy mag nie eens met hulle hart praat nie. Dan word hulle te nagekom. Ag, sies toch. En so laat ons toe dat al die dinge gebeur, en al hoe meer en meer gebeur dit, en al hoe meer en meer, is daar geen reëls en regulasies meer nie. Oor alles is daar 'n issue. 'N gebrek aan leierskap, integriteit, dissipline. Mens moet aanpasbaar en buigbaar wees. En ek wil vanmôre se ding afsluit deur vir jou te sê, bestuur jouself voordat jy enige iets anders probeer bestuur. Daar was nog nooit en daar sal ook nooit so iets wees soos 'n goeie lewe sonder selfdissipline nie, sê Leo Tolstoy. As jy nie selfdissipline het nie, moenie verwag dat ander mense vir jou respek gaan hê nie. As jy nie selfdissipline het nie, kan ander mense ook nie gedissiplineer word nie. Konrad Haydn sê, hulle wat groot ondernemings wil bestuur, maak nie saak wat dit is nie, moet eers die kuns bemeester om hulle self te bestuur. En hulle wat die samelewing wil verander, moet eers leer om self te verander. Iemand anders sê, hy wat homself kan regeer, sy passies, swakhede en vrese kan beheer, is groter as 'n koning. Iemand anders sê, die grootste ontdekking van my geslag is dat 'n mens jou lewe kan verander deur jou houding teenoor die lewe te verander. Weer eens, leierskap begin by jouself. Leierskap begin by jouself. En dan wanneer jy groter word, waar ook al jy jouself bevind, trek jy jou leierskap deur. Mense sien jou gedissiplineerdheid raak. Mense sien jou gemotiveerdheid raak. Ek sê dit vir die kinders van kleintyd af. Ek het dit al vir u gesê. As jy na niks mik in die lewe nie, moet nie verwag om iets raak te skiet nie. As jy nie 'n target het nie, gaan die pijle verby. As jy nie weet waar nie jou pad is nie, gaan jy nooit daar uitkom nie. Dit is wat leierskap is. Iemand wat doelgerig lewe. Iemand wat 'n visie het en wat die visie waar laat word. 'N droom, wat hy droom, maar dit het nie verander in 'n nagmerrie nie, hy het wakker geskrik en begin om daardie drome uit te lewe. Dit is deel van 'n leier. Doen iets, lei, volg, of staan, sit die pad uit. Baie belangrik, moenie vir mense sê hoe om dinge te doen nie, sê wat hulle moet doen en laat hulle jou verras. Geen ander mense ook 'n kans. Dit is goeie leierskap. Tot ons weer met mekaar praat.